Môre oor 'n week is die inperking verby of nie. As dit verby is, sal winkels heropen, hardloopproteïnes hervat, wyn vloei en skoolklokke lui. Kelners sal wentel rondom restauranttafels, honde sal balle jaag in parke en motors sal wag in spitsverkeer. Wat is die kans dat dit sal gebeur? Want as die lewe hervat soos dit voor inperking was, dan hervat ook die virus sy pogings om soveel as moontlik van ons te infekteer. Wat is die kans dat inperking opgeskort word, terwyl die regering se planne om massa-Suid-Afrikaners vir die koronavirus te toets nog nie behoorlik op dreef gekom het nie? Dit kan immers daartoe lei dat daar binne die volgende maand of wat 'n skerp stygings in nuwe gevalle in hierdie land is. Is dit wanneer regerings gewoonlik inperkings ophef? Nee, dit is nie. Wat is die kans dat die inperking word opgehef, terwyl daar reeds diegene in die regering se bevelsraad is wat hulle lippe vir 'n verlenging daarvan aflek? Mense soos Bekkie Cele wat onlangs gesê het dat die verlenging of nie van die inperking sal afhang van ons gedrag. Die regering se bevelsraad staan voor 'n baie moeilike besluit. Hulle het waarskynlik 3 opsies. Die eerste opsie is om die inperking op te skort en die gevaar te loop om die vordering tot dusver ongedaan te maak voordat ons nog presies weet hoe ernstig die uitbreking in Suid-Afrika is. Die tweede opsie is om die inperking soos vir dit nou bestaan te verleng met regulasies wat die ekonomie verwoes en dikwels net met geweld afgedwing kan word, baie arme mense laat sonder kos en inkomste en daar duisende Suid-Afrikaners keer om produkte te koop en verkoop wat vir hulle essensieel is, selfs al is dit nie melk en brood nie. Die blote gedagte aan 'n verlenging van die inperking soos wat dit nou bestaan, vul baie van ons met geweldige angstigheid. Die derde opsie is egter 'n tipe middeweg waarin ons die kwesbaarste lede van ons samelewing, ou mense en mense met onderliggende mediese kondisies, beskerm deur om hulle af te sonder. Reëls in plek hou oor groot byeenkomste en fisieke distansiering, maar alles doen wat ons kan om soveel as moontlik van die ekonomie weer op dreef te kry. Natuurlik is dit die regering en almal van ons se plig om nuwe infeksies so ver as moontlik te probeer vermy, maar onnodige skade aan die ekonomie moet daarom ook voorkom word. Die doel van medisyne is immers nie om die pasiënt dood te maak nie, en dit wil voel of dit is wat op die oomblik gebeur. Aan diegene wat sê hierdie is 'n keuse tussen mense lewens en die ekonomie, dit is nie die geval nie. Dit is juist die ekonomie wat dit vir mense moontlik maak om te lewe. Sonder om te werk en dinge te skep, is daar vir baie mense nie kos op die tafel nie, kan belasting nie gehef word nie en kan die salarisse van dokters en verpleegsters nie betaal word nie. Sonder die ekonomie is daar nie 'n toekoms nie. Mag president Ramaphosa en sy bevelsraad dit hierdie week in ag neem wanneer hulle opnuut ingrypende besluite oor die inperking van Suid-Afrikaners se lewens neem.